Die volgende politieke advertensie is betaal deur die betrokke politieke party. Die menings uitgespreek in hierdie advertensie is die van die politieke party en nie die van die SABC nie. Hulle het gesê MEV is 'n verlore stryd, maar ons het ons nie daardeur laat keer nie. Pleks daarvan het ons moeder na kinderoordrag met 66% verminder en die lewensverwagting verhoog en die kindersterftesyfer het aansienlik afgeneem. Ons het aangehou bou en ons sal voortgaan en nog meer doen. Oor die volgende 5 jaar gaan ons die MEV voorkomingsveld tog versnel, die bestuur van openbare hospitale verbeter en toegang tot kwaliteit gesondheidsorg vir almal deur die nasionale gesondheidsorgfonds verseker. Kom ons bou saam verder voort, want tesame vat ons Suid-Afrika vorentoe. Stem ANC, 'n beter lewe vir almal. Hierdie politieke advertensie is betaal deur die betrokke politieke party. Die menings uitgespreek in hierdie advertensie is die van die politieke party en nie die van die SABC nie.